Dag en hartlik welkom by Reguit met Robinson hier op Litnet. 'n derde van die wêreld se visbronne word oorbenut en die situasie word erger. Volgens die VN se volhoubaarheidsplan moes sulke oorvangste vanjaar einde gekry het. Die situasie in Suid-Afrika kan nog slegter wees. Internasionaal word 96 miljoen ton wilde vis gevang elke jaar. Dit is 14% meer as in 1990, maar verbruik het in die tyd toegeneem met 122%, veel vinniger as die bevolkingsgroei. Dit was op 21 November Wêreld-Visseryedag. Ons praat dus oor volhoubare vissery. Ons gaste is Dennis Fredericks, hoofdirekteur marinehulpbronnebestuur van die Departement Visserye, dan Dr. Theressa Frantz, sy is die voorsitter van die Verantwoordelike Vissery Alliansie, en sy is ook reeds lank by die bewaringsinstansie WWF. En dan het ons vir Konrad Geldenhuys, direkteur bemarking van die groot visserymaatskapy Sea. Welkom aan julle. En ek wil sommer dadelik dan net begin by Konrad. Konrad, jy is so 12 jaar min of meer by Sea. Het jy in daardie tyd waargeneem dat julle vangste verminder? Freek, dankie en aan die gehoor ook, dankie. Ons het hierdie jare gesien dat die vangste toeneem en afneem, soos wat die quotas jaarliks aangepas word en dit word aangepas volgens wetenskaplike voorsiening wat gegee is aan die Departement van Visserye. En hulle navorsing sal dan bepaal of die vissery dan meer quota gaan kry of minder quota gaan kry. En so deur die jare het hang van die gesondheid van die hulpbron, die grootte van die vangste en so weer. So ons het gesien dat dit toeneem en afneem deur die jare. So as jy 'n grafiek teken, sal jy nie noodwendig sê dat dit negatief is, of is dit? Ek dink 'n langtermyn grafiek sal wys dat dit gestabiliseer het oor die laaste 10 jaar, maar dit waarskynlik afgeneem van vroeër jare, soos ons beter praktyke begin toepas het in die vissery. En meer verantwoordelik moes doen aan derde partye sertifiseringsorganisasies. En julle het in elk geval julle toegespits aan al hierdie tyd net op stokvis, né? Of baie ander ook wat? Stokvis hoofsaaklik is Sea so hoofsaaklike hulpbron, maar saam met dit ook is daar waardevolle byvangste. Maar dis 'n klein persentasie van die vangste. Meer as 90% van ons vangste is stokvis. Goed, maar as jy dan die prentjie breër vat, wat weet jy van die situasie wêreldwyd wat jy vir ons kan min of meer inlig? Ek het 'n bietjie daarvan gelees in die intro, maar wat is jou persepsie? Ja, ons is in 'n baie kompeterende omgewing en as ons praat van wild gevangde vis, met ander woorde vis wat op die diepsee gevang word, kompeteer Sea met stokvis in wat ons noem 'n grondvis of 'n witvis. Dit is nou ander visse soos pollock en haddock en dies meer wat ons wêreldwyd kry. En daardie hulpbron is ongeveer 7 miljoen ton jaarliks wat gevang word. Hoofsaaklik deur die VSA, Noord-Amerika aan die kant van Alaska en Rusland aan die ooskus van Rusland, die Sea of Okhotsk en so aan. So daai pollock vissery van die witvis wat wild gevang word is omtrent 45%. Die stokvis wat ons in Suid-Afrika vang is slegs 2% van daardie wêreldwye vangste van wildgevangde witvis. So ons is 'n klein persentasie daarvan, maar ek dink ons staan sterk op die wêreldfront in terme van die praktyke wat ons toegepas het. Ons is byvoorbeeld die eerste stokvis bedryf in die wêreld wat deur die MSC, die Marine Stewardship Council, gesertifiseer is as 'n volhoubare vissery. En dit is al in 2007 voor volhoubaarheid 'n buzzword begin word het. Kom ons vra net vir Dennis van die departement. Julle stel tog verslae op oor wat is die stand van Suid-Afrika se marinebronne. Dennis, wat sê jy is die situasie in Suid-Afrika? Is dit kommerwekkend of nie? Wel, ek wil saamstem eerstens voor ek verder gaan. Goeiemiddag aan almal en Freek, ek wil saamstem met Konrad dat in terme van ons diepseebronne, soos het ons redelik goeie vordering gemaak en dink ek ons is in 'n baie goeie posisie en ons is vergelyk baie goed met die res van die wêreld in terme van ons bronne soos stokvis en sovoorts. Maar wanneer dit kom by ons aanlandige bronne soos perlemoen en kreef, is die storie iets wat anders, want dit is makliker toegangbaar en daar het ons 'n groter stryd om die bron te beskerm en daar is ons grootste bedreiging wat ons noem stropery of poaching, soos almal dit in die algemeen ken. En dan is die tweede probleem waarmee ons sit, ons het 'n ooraanbod van mense wat graag die bedryf wil betree. En ons het net 'n beperkte bron tot ons beskikking. En ongelukkig is dit so dat ons het 'n baie negatiewe geskiedenis en daar is
in die lig daarvan redelik groot druk van veral die agtergeblewene groepe om ook toegang tot hierdie bronne te kry. En dit sluit nie noodwendig die aanlandige bronne in nie, maar ook die diepseebronne, so stokvis en so. Ek sal aanvaar dat die kompetisie of die aandrang vir toelating tot die bedryf redelik groot en sterk is, en ons ervaar dit by elke geleentheid wanneer die staat regte toeken om mense toe te laat om tot die bedryf toe te tree, dat daar geweldige kontestasie is en dat mense uiteraard baie ongelukkig is wanneer hulle nie toegelaat kan word nie, maar ons het net hierdie beperkte bron tot ons beskikking en ons moet opweeg teen verskillende ander doelwitte soos ekonomiese ontwikkeling en ook die werkskepping, en daar's 'n hele paar beginsels wat ons wet, die marinehulpbronne wet, ons verplig, maar ook die omgewingsbestuurswetgewing NIMA, ook die UNCLOS, die CITES-reg van die Verenigde Nasies, en ook ons protokol van die Suid-Afrikaanse gemeenskap, SADC, waar hierdie beginsels onderskryf word dat ons moet 'n balans vind tussen beskerming van die bron, die groei van die bron en ook die benutting van die bron. En as gevolg van hierdie geweldige druk om toegang, is dit verskriklik moeilik want dit kos geweldig baie om hierdie bron te beskerm, en ons het 'n kuslyn van 3000 km wat baie moeilik is om te beskerm. So as jy my vra hoe vaar ons vergelyk met die res van die wêreld, dan wil ek sê ons vaar redelik goed, maar ons kan in baie aspekte kan ons natuurlik baie beter doen. Maar dit sou voorstel ons moet baie meer hulpbronne insit om dit te kan doen. Dennis, ek wil nou weer terugkom na die ekonomiese sy van die storie, maar kom ons praat net met Theressa. Theressa, so what is your concern first and foremost? Good afternoon, everyone, and thank you, Freek. I have to concur with Konrad and Dennis that, in terms of the context, we have, unfortunately, a tremendous amount of demand for our marine living resources. The offshore resources are perhaps stable and well managed, and I think in part because of the Marine Stewardship Council certification of our deep sea hake. However, the closer we move inshore, the more accessible the resource, as Dennis mentioned, and the greater the exposure to overexploitation and overfishing. And with the result, we have almost 50% of our fish resources of concern or overexploited. That means we have a lot of work to do. We have a lot of work to do to rebuild our marine living resources so that we can provide sustainable livelihoods to the many communities who are seeking access to these resources. So kom ons praat oor die ekonomiese waarde, Konrad. Julle moet tog vir jouself beraam, is dit 'n winsgewende bedryf hierdie? Terwyl jy moet bewaar, moet jy winsgewend ook wees. Hoe groot is die ekonomiese voordele van hierdie bedryf vir Suid-Afrika? Wel, ek kan praat namens CIA, was ons resultate in 2019, ons is amper 4 biljoen se omset gehad in die bedryf. En ons net na raming vir elke 1000 ton wat gevang word 70 werksgeleenthede geskep. So net die inkomste wat gegenereer word, en 'n groot deel daarvan is buitelandse valuta wat gegenereer word. En die werkskepping wat daardeur volg is geweldig. Ons probeer die maksimum waardetoevoeging doen in Suid-Afrika, so ons stuur niks weg om verder geprosesseer te word nie. Alles word plaaslik gedoen. En dis natuurlik arbeidsintensief en kapitaalintensief. So ons probeer soveel as moontlik van die waardetoevoeging in Suid-Afrika behou en deur Suid-Afrikaanse werknemers die werkgeleenthede te skep. En dit gebeur van Saldanha Bay tot Kaapstad, Mossel Bay en selfs tot sover as Durban. En die impak is verder as net werknemers. Ek dink die bedrywe wat daardeur geskep word, ingenieurswerke, wasserye byvoorbeeld, die verskaffing van toerusting vir die verwerking van vis en so meer. Is hoofsaaklik plaaslike
verskaffers wat dan baat by die waarde toevoeging wat ons doen. En as jy alles bymekaar tel, wat sou jy sê is die bydrae tot die bruto binnelandse produk? Waarskynlik meer as 20 biljoen rand jaarliks. As ek vat die wildvangste, dan moet jy nog aquakultuur byvoeg. Jy weet, as ek nou dink aan ons van die ander groter spelers, ek dink nou aan ons vennote by die RFA, weet die maatskappye wat daaraan deelneem. Dit is 'n geweldige toevoeging tot die ekonomie. En daarmee saam weer eens duisende mense wat in diens geneem word. Dennis, en wat is julle jongste syfers oor die waarde van hierdie bedryf vir Suid-Afrika? Freek, dit wissel, maar op die oomblik sal mense sê dit is omtrent so 2% van die BBP, so min of meer 2%. En dink jy dis moontlik dat dit uitgebrei kan word, nog tot groter waarde, of gaan dit dan ons bring by die grens van oorbenutting? Wel, ons kan dit verhoog deur soos Konrad gesê het, waarde toevoeging. Maar ek dink in jou stokvisbedryf veral en in jou kapitaalintensiewe sektore is dit daar reeds besig om te gebeur. Nou vat jy 'n spesies soos kreef en dan is die beste wat jy kan doen met hom om hom lewendig uit te voer. Daar word dus geen ander waarde bygevoeg nie. Maar jou grootste pryse word gerealiseer deur die lewendige uitvoer van kreef. En dit het ander implikasies, byvoorbeeld werkskepping, dit te doen met waarde toevoeging, want as jy dan nie verder waarde kan toevoeg nie, maar net om op die beste manier dit kan vang en in stand hou en in 'n goeie toestand by die mark uit te kry, dan word jou pryse soveel beter of verhoog. Maar nou sit ons met 'n verder probleem, Freek, en dis die COVID-19 wat 'n ernstige impak op ons markte gehad het en nog steeds het. En ons het tradisioneel die meeste van ons, byvoorbeeld ons kreef en perlemoen, na die ooste toe uitgevoer en stokvis en dis meer na Europa en so aan. En jy sit nou met daai probleem dat ons markte het geweldig gekrimp en dit is 'n geveg vir oorlewing vir almal in die bedryf, nie net vir die groot maatskappye maar ook vir die klein mense binne in die visbedryf. So dat op die oomblik is dit geweldig moeilik. En al wat ons probeer doen op die oomblik is om te kyk wat kan ons probeer red en in stand hou. Want ons wag vir hierdie fase om homself uit te speel en dan kan ons verder kyk. Maar op hierdie oomblik gaan ek dink is 'n stryd om oorlewing van jou kleinskaalse vissers tot jou groot maatskappye. Almal is maar in hierdie posisie nou op die oomblik. Kom ons hoor by Konrad, wat was die praktiese uitwerking gewees op julle bedryf? Want dit is nie net 'n geval van jou markte is toe, want jy kan nie daar uitkom nie. Dit is ook 'n feit van jou eie personeel. Hoe wend jy hulle aan? Nou, dan moet sosiale distansie wees tussen hulle. En hoe doen jy dit as jy saam op 'n skip is? Ja, ons het die kosteberekening is ons nog besig mee. Dit was natuurlik miljoene rande. Ons het besluit om vroeg al te reageer toe ons sien in Europa begin dinge skeefloop. En van ons skepe gaan nou uit vir 6, 7, 8 dae, maar van ons skepe gaan uit vir 40, 45 dae en daar is 60 tot 80 bemanningslede aan boord. So ons het begin deur byvoorbeeld 2 weke voor die skip see toe gaan, moet die bemanning in kwarantyne gaan en dan seker maak almal is gesond dat hulle aan boord gaan. Jy kan nou dink in so 'n beperkte omgewing vir so lank as iemand gaan siek word, is die kans dat hulle mense gaan aansteek baie groot. So ons het baie vroeg begin voorsorgmaatreëls tref en ons dit duur voort. In die fabriek self het ons probeer beperkings instel in terme van die nabyheid van mense. Dit het 'n impak op die deurset van die fabriek, maar ons het goed ingehaal. Ek dink mense het geweldig vinnig aangepas en ons is dankbaar vir ons mense vir dit. Jy weet dat ons is vir 'n dag gesluit om vinnige aanpassings te maak, 'n paar goeders te bou en in stand 'n bietjie infrastruktuur te verander en ons is baie dankbaar vir ons mense vir die vinnige aanpassing. Maar was daar enige probleem wat julle gehad het met ander mense wat wel siek geword het? Ons het ek dink nog nie tyd, ons het so Mei, Junie het ons op die hoogste vlak van COVID het ons tot 85 mense in die groep wat positief was. En dit is toe ons grootskaalse dit is op die piek van die COVID in Suid-Afrika gewees. En sedertdien ons het vir die laaste paar ons grootste bedryf is in Saldanha Baai vir die laaste maand en 'n half, 2 maande het ons 0 gevalle gehad. So dit spreek ook van die verantwoordelikheid van mense buite die werk. Ek dink baie van die mense wat siek geword het maar buite die werk opset siek geword. Maar ek dink mense het gesien hierdie ding is baie ernstig en voorsorgmaatreëls getref en baie meer versigtig opgetree. So
All right, Theresa, just tell us about your alliance, because you have the big companies, including Sea Harvest, as a partner in that alliance. What is your role? Yes, so the Responsible Fisheries Alliance is essentially a partnership between environmental NGOs like WWF South Africa as well as BirdLife South Africa, together with Sea Harvest, I&J and Oceana. And really we work together to secure the health of ecosystems, which is underpinned by the ecosystem approach to fisheries management. And essentially this responds to both our business objectives and for both the environmental NGO sector as well as the fisheries sector. It's really about promoting responsible fishing practices at sea, on the water, as well as in all of the value chains that fisheries work in, to influence policy and fisheries governance, develop skills of fishers and fisheries managers, particularly to implement the ecosystem approach to fisheries, and then engage with market mechanisms like the Marine Stewardship Council certification, the Southern African Sustainable Seafood Initiative, also called SASSI, and retailers, and then positioning the Responsible Fisheries Alliance in the public space as well, to set best practice and standards for fisheries. And we essentially, we all ascribe to responsible fishing practices and principles like sustainability, transparency, traceability of all fish resources, and then social responsibility. So we are also very mindful of the workers and the communities where the fishing operations also take place. So that in a nutshell is essentially responsible. Do you get the cooperation? Do you get the cooperation of the big companies like Sea Harvest? Konrad is very friendly today, but perhaps tomorrow he will not be so friendly seeing you. Yes, so we do get their cooperation, and I think an important aspect that the Responsible Fisheries Alliance Forum provides is that we hold each other accountable. And I think that's a very important mechanism. So today, Konrad and I might be smiling with each other. Tomorrow, if I need to point out something where there's been a lack of compliance or upholding our responsible fishing principles, then, Konrad will have to answer to the whole alliance. And I think that's a very important role that we play in keeping each other on our toes. All right, en Dennis, miskien dan van jou, hoe werk julle saam met hierdie alliansie? Wel, ek kan sê ons het redelike goeie samewerking, maar sommige keer sit ons aan verskillende kante van die tafel en ons verskil ons vir goeie redes. Maar oor die algemeen, ek het, as ek nou net kan terugdink, ek het so 'n paar weke gelede met een van Theressa se bestuurders gepraat oor hoe ons bietjie nader kan saamwerk rondom die kreefverhaal. Want ons besef daar is 'n nodigheid om hande te vat. Ons is almal bewus van wat is aan die gebeur met die bronne. En ons moet van elke moontlike beskikbare bron gebruik maak, insluitende WWF, Responsible Alliance. Ons moet kyk na wie ons kan gebruik. Maar ek moet vir jou sê, baie van ons tyd en ons lewe word in beslag geneem deur mense wat basies ageer om in die bedryf in te kom. En baie keer neem dit soveel tyd van ons op dat ons nie heeltemal genoeg tyd kry by die ander aspekte uit te kry. En dis waarom mense dankbaar is dat WWF en al hierdie mense ook ons op ons toon hou en hulle vir ons baie duidelik daar wys wanneer ons nie volgens hulle mening doen wat daar van ons verwag word om te doen. So ja, ek wil sê dat op die oomblik is daar heelwat inisiatiewe van ons kant om te sien hoe ons mense verantwoordelik hou vir hulle die reg wat hulle verkry het om die bronne te benut. En ons het verskeie inisiatiewe, nie net van wetstoepassingskant nie, maar van ander inisiatiewe soos Theressa ook reg genoem het, Marine Stewardship Council, waar ons ook basis van die departement se kant af
deelneem en seker maak dat ons dinge in plek stel om seker te maak dat die bedryf die beste moontlike prys kan kry van die produkte deur aan hierdie vereistes te voldoen. Maar wat ons nodig het, dink ek, is dat daar 'n boodskap moet uitgaan dat indien die res van die land nie saamwerk met wat hier van elke burger in ons land, as hulle nie besef dat is in almal se belang om die bronne te beskerm en te bewaar nie, en dat ons ongelukkig nie almal kan toegang verleen nie, maar ons net 'n beperkte bron tot ons beskikking het, en dat ons almal moet saamwerk om daai bron te beskerm, dan sal ons baie ver kom, dan kan ons die bron begin beskerm vir ons toekomstige geslagte. Ongelukkig sit ons met 'n probleem dat wanneer mense uitvind hulle kan geld maak, soos jy maar te goed weet, Freek, kom jou syndikaate op die toneel en die arme gemeenskappe wat gebuk gaan onder armoede en sovoorts, word dan geteken en jy kan amper half nie die gemeenskappe kwaadlik neem nie, maar jy wil nog steeds die boodskap uitbring en sê ons moet saamwerk, want dit is in almal se belang om ons bron te bewaar. En dan wil ek net vra oor die buitelandse treilers, want dit was een van die probleme in die verlede gewees, dat ons allerhande skepe kry van ander lande soos Cinema, Taiwan, van Chili, van Spanje, of wat ook al, wat hier so in ons waters kom vis. Is daai probleem nog steeds daar? Ek dink in 'n groot mate ons daai probleem opgeslaan. Ons werk saam met 'n hele paar wetstoepassingsorganisasies en ons het 'n stelsel in plek waar ons hierdie bote se bewegings monitor. En ek dink ons is by die punt waar ons vinnig kan reageer en ons het al 'n hele paar van hierdie bote gearresteer. Maar ek kan wel sê dat wanneer 'n boot ons binne ons seegrense kom, dan dink ek dat ons genoegsame stelsels in plek om dit te kan monitor en op te tree waar nodig. So die skepe wat julle spesiaal gekry het vir hierdie doel is operasioneel aan die gang? Al ons bote is aan die gang, maar soos jy weet, is geweldig duur om op die water te hou. Maar ons bote is aan die gang, maar dis nie net ons bote nie, ons het 'n bietjie vloot wat vir ons help, ons het SAMSA en al die ander organisasies wat saamwerk. En ons het ook wat ons ek is seker bewus van Pakisa inisiatief nommer 5. Wat ons gebruik waar al die wetstoepassingsliggame saamwerk en spesiale operasies uitvoer om ons bron te beskerm, ook insluitend hierdie trailers wat ons grense binnekom. All right, Theresa, so what do you think should happen going into the future? What do you see as the essential steps that must be taken to actually preserve our resources? Freek, I think Dennis alluded to that and the importance of partnerships. I think we all recognize that government can't do this alone. It's an enormous task to sustainably manage our fisheries and to manage them in a way that we allow recovery of resources. And balancing that with the huge demand for access to these resources certainly means we have to come together in partnership to find solutions. All of the solutions might not be in our marine living resources, so we need to think laterally, we need to think beyond that, we need to engage other stakeholders and look at alternative livelihoods, because we know poverty is, I think, enemy number one in our country. Poverty, unfortunately, during COVID-19 became very stark for us. So I think it's absolutely critical that we work together in partnership, not only with the department, with all of the current right holders, Sea Harvest, the Responsible Fisheries Alliance, and we all find common ground and work together for sustainability of our natural resources. I think that's the ultimate objective that we all want, but it's how we get there. And we don't have unlimited resources. We need to work cleverly with our resources in partnership. So for us, I think the key factor is just working in partnership. We might not always agree, but I think we need to find solutions going forward. And that's critically important, not just for our marine living resources, but for the people who depend on those resources as well. Konrad, Dennis het nou vir ons 'n prentjie geskets van hoe daar baie meer druk is van mense wat ook deel van die bedryf wil word, wat lisensies kry, wat wil uitgaan in die oseaan. Dit is so 'n soort van mense wat vir julle spesifiek kompetisie gee. Voel jy daai druk en wat doen julle daaroor?
Ek sal nie sê ons voel die druk nie. Ek dink ons die departement het 'n geweldige moeilike taak om die volhoubaarheid van die hulpbron en terselfdertyd, ekonomiese groei te probeer balanseer. Ek dink dit is 'n vreeslike moeilike taak, veral omdat ek dink die persepsie is dat toegang tot die hulpbron is 'n outomatiese toegang tot rykdom en sukses. Tot sukses. En ek dink min mense besef hoe kapitaalintensief die bedryf is. Ons het 'n moeilike kuslyn. Die Kaap van Goeie Hoop is ook die Kaap van storms. So in wintertye raak dit baie erg, want van ons skepe gaan 100 myl van die kus af weg en jy het duur en gesofistikeerde toerusting nodig om dit te laat werk. En om dit ekonomies vatbaar te maak en om die waarde toevoeging te by te voeg, het jy nodig om redelike skaal te hê in die bedryf, en dis volume. So ek dink hulle taak is geweldig moeilik om dit te probeer balanseer. Ons fokus, ek dink, en Theressa het baie goed gestel, en Dennis ook vroeër, is die fokus op ons vennootskappe. Ek dink ons doelwit is dieselfde. Ons soek 'n gesonde, volhoubare hulpbron en gesonde gemeenskappe. En die enigste manier om dit te doen is in samewerking met ons belanghebbendes, die departement en ons Alliansie vennote. Goed, ek wil net so effens afwyk, Dennis, en vir jou vra, tydens die geleentheid waar die minister ook teenwoordig was vir die viering van die Wêreld-Visseryedag, het julle toe gepraat oor haie. As jy miskien net so kortliks vir ons kan noem, wat is die situasie toe met haie, Dennis? Ja, ons haie is onder druk, maar nie net ons haie nie, maar ook die wêreld se haie is onder druk. En daar's 'n hele paar maatreëls wat ons in plek moet stel. En een van die dinge wat na die afloop van die minister se praatjie was, dat ons moet kyk hoe ons onmiddellik sekere goed van stapel kan stuur. En van die dinge is om ek kyk nou nie die Afrikaanse woorde vir die slot limit in te bring, wat ons so vinnig as moontlik gaan deurvoer. En daar is 'n hele paar ander maatreëls wat in plek gestel gaan word, of wat klaar in plek gestel is. Maar een ding is seker, die haai bevolking is onder geweldige druk en hulle moet beskerm word. En dit gaan nogal moeilik wees, want ook daar het jy hierdie wisselwerking tussen beskerming van die bron en mense se bestaan. Maar ek dink die minister was baie duidelik, ons moet effek gee aan hierdie plan van ons, en ons is besig om dit te doen. Goed, en dan Konrad, net so van jou, so ter afsluiting ook. Wat dink jy hou die toekoms vir julle in? Is jy heeltemal tevrede dat jy oor 10 jaar van nou af in daai selfde stoel sal sit en dieselfde job sal kan doen? Ek glo so, Freek. Ek dink weer eens dit kom neer op samewerking tussen ons Alliansie vennote, die departement, WWF, MSC, om seker te maak dat ons 'n volhoubare hulpbron het. Ek dink vir ons almal 'n volhoubare hulpbron is 'n langtermyn wesentlik vir ons dis belangrik vir ons besigheid se toekoms. Dis deel van ons besigheidsplan. En wanneer van tyd tot tyd die kwota verminder word, beteken dit die hulpbron word weer gesonder en ons het beter vangste en is weer ekonomies positief. So ek dink as ons kyk na die laaste 10 jaar, die ontwikkeling wat gebeur het en die geweldige werk wat die WWF doen en ander instansies om net meer bewustheid te kweek onder verbruikers. Ons sien wêreldwyd, in Suid-Afrika ook, verbruikers het baie meer insaag in nie die volhoubaarheid nie, maar ook die naspeurbaarheid van kos. Hulle wil weet waar dit vandaan kom. Hulle wil daai barcode kan skandeer in 'n winkel en weet waar is hierdie stukkie vis gevang of waar kom hierdie kos vandaan. So ek dink die verbruikers gaan dit vir ons aanvra, die groot maatskappye aan wie ons verskaf gaan dit aanvra, en mense wat wil aanhou besigheid doen in die bedryf moet volhoubare praktyke toepas om te kan oorleef. And Theressa, you've been newly elected to that post as chairperson of the Alliance. What are your goals personally? So I think to rebuild our fisheries wherever possible. We have fishery improvement projects, and this is also part of the Alliance, where we support, we fund research projects, all in support of the ecosystem approach to fisheries. So it could be about bycatch management,
for example, even penguins and the implications of fishing operations on penguins, seabird mortality, and of course, sharks, for example, as well. We're looking at electronic data capturing systems where you could have real-time data captured and submitted to the department instead of the old logbooks. And I think technology is, it's advanced to the stage where we can begin looking at how we could possibly make that a reality and roll out across the fishing sector. But I think important that we start to make these gains in small projects and then look at opportunities to upscale them. So I think, sustainability absolutely at the forefront, market traceability, the consumers we know are becoming much more aware, and consumer pressure would also demand sustainable products. So it's critical that we look at that full value chain and we look at interventions all along the value chain to ensure sustainability, from sea to plate. Thank you, Theresa, en baie dankie aan Konrad en Dennis vir julle bydrae ook. Groot waardering en sterkte met die groot werk wat julle het in die bewaring van ons marine bronne. Baie dankie.